Toe die profetiese klok slaan, het Babylon in die vergetelheid verdwijn. Dit was voorspel. In hierdie aanbieding word die opkomst van die tweede koninkryk, die Medo-Persiese Rijk, uitgebeeld. Ontmoet vir Kores die Grote. In ons vorige lesing het ons na die verhaal van Nebukadneser se drie baie interessante bekerings geluister. Die antieke annale sê vir ons dat sy ryk, nadat hy gesterf het, geleidelik agteruit gegaan het. Daniël het voorspel dat Nebukadneser se goue koninkryk deur 'n silwer koninkryk vervang sou word. Sowel die Bybel as die sekulêre geskiedenis sê vir ons dit was die Medo-Persiese Ryk. Tijdens hierdie lesing gaan ons na die lewensverhaal van die stichter van die volgende wereldryk kyk. Ons gaan ook hoor hoe hy Babylon verower het en wat die profesie alles omtrent hierdie historiese gebeurtenis voorspel het. Ons het sopas by een van die geskiedkundigste grafte in die geskiedenis van die mensdom stilgehou. Hier is een van die grootste heersers van antieke tye begrawe. Terwyl ek hier by Kores die Grote se graf in Pasargada in Iran gestaan het, het my gedagtes uitgegaan na wat die Bybel alles omtrent hierdie man geprofeteer het. Jesaja 45 vers 1, so sê die Here aan sy gesalfde aan Kores, vir wie hy as heerser aangestel het, aan wie hy nasies onderwerp en voor wie hy konings hulle wapens laat neerlê, voor wie hy deure oopmaak en poorte nie gesluit sal bly nie. Jesaja het in die jaar 750 voor Christus aangaande die koms van Kores die Grote geprofeteer. Die geskiedenis sê vir ons dat die profesie vervul is, toe hy ongeveer 200 jaar later in 558 voor Christus die koning van die Perse geword het. Twee eeuwe voor sy geboorte het die Bybel nie net sy naam genoem nie, maar in detail voorspel wat verlossingswerk hy eendag sou doen. Nebukadneser het met Amuhaya van Ekbatane getrou. Sy was die dogter van die koning van die Meders, met die naam van Syagres. Haar broer se naam was Astyages. Na die dood van Syagres het Nebukadneser se swaar Astyages koning van die Meders geword. Herodotus, die geskiedskrywer, sê vir ons, hy was nie 'n baie goeie koning nie. Astyages droom dat sy dogter Mandanei met vloedwaters sy stad en koninkryk oorspoel. Die wyse manne sê dit voorspel die oorname van sy ryk. En toe Mandanei aan Kores geboorte skenk, stuur hy Harp Agus, sy minister van finansies, om die kind dood te maak. Hy kon het echt nie oor sy hart kry om die kind dood te maak nie en gee die kindjie toe vir Mitradates, die skaapwagter van die koning, dat die hom moet doodmaak. Toe Mitradates by sy vrou Spaco met die kind aankom, vertel sy dat hulle eie ou kindjie daardie dag dood is. Die Griekse geskiedskrywer Herodotus skryf dat Mitradates en Spaco toe besluit het om hulle baba as Kores te begrawe en Kores in die plek van hulle gestorwe baba groot te maak. Die nuus van Kores se dood moes skokgolwe van teleurstelling die die geleedere van die Joodse ballinge gestuur het. Skielik moes hulle hoor dat hierdie beloofde Messias deur sy oupa, koning Astyages, om die lewe gebring is. Wat nou van die belofte dat Kores hulle sou verlos? Hierdie belofte kom in Jeremia 29 vers 10 en 11 voor. Dit sê, so sê die Here, oor precies 70 jaar sal ek Babel straf en jylle onder my sorg neem, en dan sal ek my belofte nakom, om jylle hier na Jerusalem toe te bring. Ek weet wat ek vir jylle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir jylle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Terwyl ek hier by Pasargada besoek het, waar Kores later geregeer het, het ek aan die wonderbaarlike wyse gedink waarop die Here sy belofte gestand gedoen het. Toe klein Kores, wat onder 'n skuilnaam groot geword het, 10 jaar oud was, het sy maaikies hom as koning gemaak en hulle het koning gespeel. Toe een van hulle nie na hom wou luister nie, het hy die oukie gestraf. Die nuus het by sy pa uitgekom en die pa het by die koning Astyages gaan kla omdat 'n skaapwagter se kind sy kind gestraf het.
Klein Koresie is laat roep om toe te verduidelik. Hy sê toe vir die koning dat die goeie bestuurstechniek altyd een opstandige onderdaan sal straf. Terwyl koning Astyages so na hierdie mannetjie kyk, besef hy, dis die kleinseun wat hy wou laat doodmaak het. Die hele storie van hoe een ander kindjie in sy plek begrawe is, het toe op die lappe gekom. Kores is na Anshan verban waar hy later koning oor die perse geword het. Die Joodse ballinge hoor die goeie nuus dat Kores toe nooit dood is nie, maar dat hy lewe. Die beloftes oor Kores se verlossingswerk het hulle weer met nuwe moed besiel. Jesaja 44 vers 28. Ek sê vir Kores, ek het jou as herder aangestel. Jy moet my wil uitvoer. Jy moet van Jerusalem sê, hy moet weer opgebou word. Toe Kores deur die reuse poorte van Babylon stap, het hy 'n einde aan 'n lang Joodse ballingskap van baie jare gemaak. Sy koms het vir hulle 'n terugkeer na Jerusalem 'n werklikheid gemaak. En dit wat Kores destyds gedoen het, gaan ons hemelse Kores, Jesus Christus, binnekort ook vir ons kom doen. Terwyl ek op die spore van hierdie groot gees by sy voormalige hoofstad Pasargadae gestap het, het ek gedink aan die maniere waarop mense hom beskryf het. Hegel, die Duitse filosoof, het hom die argitek van die Medo-Persiese Ryk genoem. Van 'n politieke oogpunt is Persie die geboorteplek waar onverenigbare elemente in 'n volmaakte regering opgeneem is. As aanbidders van lig was die Perse verdraagsaam teenoor ander godsdienste. Hulle wêreldoorheersing het nie tot godsdienstige vervolging gelei nie. Dis baie interessant om te sien wat die argeoloog alles omtrent Kores, die stichter van die Achaemeniese Ryk, ontdek het. Kom ons hoor wat professor Heidemarie Koch oor hom skryf. Sy sê, meeste van ons ideale oor 'n oop, vry en vooruitstrevende samelewing het hulle begin by die Achaemeniese beskawing. Wat 'n besondere pluimpie vir Kores. Kores het hierdie spykerskrif boodskappe in Babylonies, Persies en Elamities laat skryf. Die Perse het hom die eretitel van patriarg gegee. Die Grieke noem hom Heer en Wetgewer. Die Jode noem hom Messias van God. Die Moslems noem hom Zulkarnain. Dit beteken die besitter van twee eeue. Kores was 'n regverdige diensknegt van God en die eerste antieke heerser wat 'n grondwet van volkome vryheid vir almal geskryf het. Hy word ook die eerste antieke heerser wat homself vir die vreedsame naas bestaan van verskillende nasies beywer. Wat 'n besondere man. Waar pas ek en jy in hierdie prentjie in? Kores die Grote het sy hart toegelaat om net vir een vrou lief te wees. En dis die een waarmee hy as jong man getrou het. En ten spyte van sy groot mag om enige mooie vrou in sy ryk vir hom te kon neem, het hy tot sy dood toe aan sy eerste vrou getrou gebly. Ek dink ons kan baie van hierdie model van 'n man leer. Terwyl ek by sy graf staan, dink ek aan sy laaste boodskap. O mens, wie jy ook al mag wees en waar jy ook al vandaan mag kom, want ek weet jy sal kom, wil ek net sê. Ek is Kores wat hierdie uitgestrekte koninkryk vir die Perse gevestig het. Moet my nie hierdie handjie vol grond, wat my beskut, beny nie. Soos ek vroeger genoem het, hy het baie waarde aan vreedsame naas bestaan geheg. Hy het ander mense se oortuigings gerespekteer, terwyl sy eie beginsels gehandhaaf is. Hy het nie net oor koninkryke regeer nie. Kores die Grote het ook oor die harte van sy mense geregeer. Nadat Kores die Meders verower het, het hy ook die Lidiërs onder sy mag gekry. Al die skatte van die skatryk Croesus het hy na Ekbatane geneem. Vir sy oupa gegee, sy voormalige vyand om het te bestuur. Net hierna het hy Babylon gaan verower.
Terwyl ek na die waters van die Eufraat kyk, het ek aan 'n profesie gedink wat voorspelle dat die Here tydens Kores se aankoms by Babylon selfs die rivier sal het opdroog. Jesaja 44 vers 27. Ek sê vir die diep waters van Babel droog op, ek sal jou riviere laat opdroog. Soos wat jy hier sien, is die Eufraat rivier nie 'n klein spruitjie nie, maar 'n magtige stuk water. En die ballinge wat hier langs die rivier gewoon het, het uitgesien na die dag wanneer die Here die Eufraat sal opdroog, sodat Kores hulle kan kom verlos. Die ballinge het onthou hoe God 'n soortgelyke wonderwerk by die Jordaanrivier laat geskied het, net voordat hy Israel Jericho laat verower het. Hy het 'n droë pad destyds vir sy kinders gemaak. Vir die Israelitiese ballinge in Babylon was die opdroog van die Eufraat 'n teken dat hulle God hulle gaan verlos. Ek glo die opregtes het gebid dat die 70 jaar van ballingskap waarvan Jeremia 29:10 gepraat het, gou moes verbygaan. Maar die profesie oor die opdroog van die Eufraat rivier het die Joodse ballinge se gedagtes nog verder teruggeneem. Hulle het ook aan God se groot verlossingsdaad gedink, toe hy hulle uit Egypte destyds verlos het. Toe die magtige leers van Farao Titmus 3 hulle teen die Rooi See vasgedruk het, het die Here die waters oopgeskeer en vir hulle pad gemaak. Terwyl die profeet Johannes die boek van Openbaring geskryf het, wat oor God se verlossingsdade handel, soos ons sal sien, het hy dieselfde taal as die vorige Bybelprofete gebruik. In Openbaring 17 word die eindtyd vyand deur 'n prostituut voorgestel wat op 'n dier met 10 horings en 7 koppe sit. En dan sê Johannes vir ons dat die slegte vrou nog boonop op waters sit. Wat beteken waters in hierdie profetiese konteks? Kom ons laat toe dat die profeet self vir ons die antwoord gee. Openbaring 17 vers 15. Verder het hy vir my gesê, die waters wat jy gesien het, waar die sedelose vrou bly, is volke en stamme, nasies en tale. Nou wat gaan uiteindelik van hierdie goddelose mense word, wat deur die waters voorgestel word? Openbaring 16 vers 12. Die sesde engel het toe sy bak op die groot Eufraat rivier uitgegooi. Die water daarvan het opgedroog om 'n pad vir die konings uit die ooste oop te maak. Wie dink jy gaan die konings van die ooste wees wat uiteindelik die see van goddeloses en goddeloosheid gaan vernietig? Dis 'n verwysing na die wederkoms wanneer God die Vader en God die Seun ons uit die Egipte van slawerny kom verlos. Dis 'n verwysing na daardie blye dag wanneer ek en jy vir ewig uit ons Babyloniese ballingskap van folterende pyn en skuldgevoelens verlos gaan word. Ek sien baie uit na daardie dag. Wat van jou? Die geskiedenis sê vir ons dat die Babyloniërs hulle nie aan die Medo-Persiese gevaar gesteer het nie. Want jy sien hulle het genoeg kos in hulle magtige stad vir baie jare gehad. Die Eufraat rivier en die 25 meter dik mure het hulle baie veilig laat voel. Die Babyloniërs het hulle ook nie meer aan die profesie van Daniël 2 gesteer nie. Jy sal onthou dat die profeet voorspel het dat daar 'n ander koninkryk na die Babyloniese koninkryk sou opstaan. Toe Kores op 12 Oktober 539 voor Christus by Babylon aankom, het die wonderwerk gebeur. Die Eufraat rivier het opgedroog. Maar dit was maar nog nie die eerste stap in die verowering van die stad. Massiewe groot koperpoorte het die stad teen moontlike invallers vanaf die Eufraat rivier beskerm. Maar beide die geskiedskrywer Xenophon en die Bybel sê vir ons dat Kores en sy troepe tog die stad binnengekom het en Babylon daardie nag verower het. Hoe dit gebeur? Party bronne sê die wagte was daardie nag dronk en het nagelaat om die poorte te sluit. Ander bronne spekuleer weer dat daar 'n ontevredenheid oor Nabonides geheers het en dat verraaiers die poorte vir Kores oopgesluit het. Jesaja 45 vers 2 gee vir ons die regte antwoord. Die Here sê, ek self sal voor jou uitgaan, dit is Kores, en hoogtes gelyk maak. Ek
sal bronspoorte oopbreek en sluitbalke van yster stikkend kap. Is dit moontlik dat dieselfde hand wat die boodskap van die val van Babylon teen die muur geskryf het, Meni Meni Tekel Upharsin, ook die koperpoorte oopgebreek het? Ek glo so. Kores die Grote en sy magte het in volmaan die stad binnengestap en die dronkbelsasser in die groot banketsaal om die lewe gebring. Terwyl hy na een van Saddam Hussein se spogpaleis hier by Babylon kyk, wil ek net vir iets baie interessants omtrent die volmaan van 12 Oktober 539 vertel. Nabonidus, die pa van Belsasser wat daardie nag dood is, het die maangod aanbid. Hy was so 'n fanatiese aanbidder van die maangod Sin, dat hy die ziggurat van Ur van die Galdeërs herstel het. En net daarna het hy die aanbidding van die maan aanbidding weer laat herleef. Dis boeiend interessant om hierdie navorsing te doen en te sien hoe dit die Bybelse verhaal bevestig. Die Heer het al hierdie inligting vir eeuwe en eeuwe onder die sand bewaar. En nou het die graaf van die argeoloog dit vir ons alles gaan oopgrawe. Maar dis nie net hierbo op die ziggurat van Ur, wat in die maankultus laat herleef het nie. Kom saam met my na Haran. Argeoloog het ontdek dat Nabonidus ook die aanbidding van die maan hier aangemoedig het. Hy was so behept met hierdie aanbidding, dat hy sy eie ma as die hoë priesteres in hierdie verband aangestel het. Nabonidus het gehoop dat die maangod Sin om van die dreigende gevaar van die opkomende Medo-Persiese Ryk sou beskerm. Hier in Haran het hy sy vertroue in die maangod geplaas. Argeoloog het nog 'n ander baie belangrike ontdekking gemaak. Die spesifieke kleitablet word die Nabonidus Kroniek genoem. Dit vertel meer aangaande die politieke situasie van sy tyd en die verowering van Babylon deur Kores die Grote. Net nog 'n bewys ter staving van die betroubaarheid van die Bybel. In Babylon het Nabonidus se seun Belsasser al sy vertroue in die Babyloniese god Belmarduk geplaas. Terwyl ek hierna 'n voorstelling van hulle hoofgod in die Babyloniese pantheon van gode gekyk het, het ek besef hoe nietig afgodsaanbidding is. Kom ons plaas al ons vertroue liewer in dit wat die woord van God vir ons leer. Dis die veiligste iets wat ons kan doen. Die profesie van Daniël het voorspel dat Kores die stad van Babylon sou verower en geen aardse mag kon geen God se woord standhou nie. Baie gedagtes maal deur 'n mens se kop wanneer jy op hierdie historiese plekke rondstap. Wat dink jy het gebeur toe Kores en Daniël mekaar ontmoet het? Jy moet onthou dat albei monoteïste was. Kores het Ahura Mazda, die god van vuur aanbid. Dit is 'n godsdienst wat deur Zoroaster begin is. Hulle het geglo aan rein gedagtes, rein woorde en 'n rein lewenswandel. Josefus sê vir ons dat Kores verheugd was om te verneem dat Daniël ook 'n monoteïs was en dat hy Yahweh van die Hebreërs aanbid het. Dit was tydens hierdie ontmoeting dat Daniël vir Kores vertel het dat die profeet Jesaja sy naam 200 jaar van tevore genoem het. Kom ons lees dit. Jesaja 45 vers 13. Ek het vir Kores te voorskyn laat tree om reg te laat geskied. Ek verwyder elke hindernis op sy pad, hy sal my stad weer opbou en my ballinge terugstuur, sonder dat hy betaling of 'n geskenk daarvoor ontvang, sê die Here, die Almagtige. Dit is evangelie klanke waarna u hier luister. Nadat Daniël en Jesaja gelees het dat Kores Gods volk sou verlos, het Kores 'n dekreet uitgevaardig. Esra hoofstuk 1 gee vir ons die inhoud van hierdie pragtige verlossingsdekreet. Een van die vervullendste studies in die Bybel is die studie van typologie. Met ander woorde, Jesus word deur die goeie profete, die goeie priesters en die goeie konings van die Ou Testament voorgestel. In Psalm 22 praat koning Dawid van die verwerping van mense wat hy ervaar. Hy praat van sy eensame Godverlatenheid.
Tot een baie groot mate het dit ook met Jesus paar eeuwe later gebeur. Ook in die prachtige verhaal van Josef sien ons wat soveel eeuwe later met Jesus gebeur het. Josef word een type, een voorbeeld van Jesus, die groot antitypische Josef wat eendag tot die redding van sy volk sou kom. Die oudtydse hoë priester het as middelaar tussen God en die volk opgetree. Hy is een type van Jesus, die ewige hoë priester, wat vir altyd vir sondaars sou kom intree. Kom ons lees hoe Jesus hierdie saak van typologie verduidelik het. Matteus 12 vers 6. Ek sê vir julle, hier is een wat groter is as die tempel. Met ander woorde, Jesus sê vir ons dat die hoë priester wat in die tempel werkzaam was, een kleiner voorstelling van een groter werkelijkheid was. Matteus 12:41. Die mense van Ninive sal op die oordeelsdag saam met die mense van vandag opstaan en teen hulle getuig. Hulle het hulle immers op die prediking van Jona bekeer, en hier staan een, hy verwys na homself, wat groter is as Jona. Wanneer die mens die lewe van Jona bestudeer, sien jy karaktertrekke wat jou aan Jesus herinner. Jesus sê dat die profeet Jona in 'n mindere mate typies van hom die groot antitypiese profeet is. Matteus 12:42. Die koningin van die suide sal op die oordeelsdag saam met die mense van vandag opstaan en teen hulle getuig. Sy het immers van die uithoeke van die aarde af gekom om na die wysheid van Salomo te luister, en hier staan een wat groter is as Salomo. Al die goeie hoedanighede van al die goeie konings wys op Jesus, die volmaakte koning. Die konings van die Ou Testament was allemaal types van Jesus, die antitypiese koning wat eendag sou kom regeer. Dit is een groot fees om Jesus op die gebied van typologie in die Ou Testament te ontdek. Sy lewe word vir 'n mens net mooier en meer verstaanbaar. Wat so verbasend interessant is, is die feit dat die Bybel selfs 'n heidense koning as 'n type van Jesus, die antitypiese koning, gebruik. Kom ons bestudeer die lewe van Kores versigtig terwyl ons hierdie ontsettend interessante ontdekking maak. Die Judese ballinge het soos skape sonder 'n herder op die prosesie weggeloop. Hulle wou weer by hulle geliefde stad Jerusalem uitkom, maar ongelukkig was daar nie 'n herder om hulle daarheen te lei nie. En toe op 'n dag kom Kores die herder, en hy lei hulle uit hulle Babyloniese gevangenskap na Jerusalem, hulle stad van vryheid. Word Jesus ook 'n herder, net soos Kores genoem? Johannes 10 vers 11. Ek, sê Jesus, is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Ek en jy is blerende skape wat iewers in die klowe van verwarring en pyn verdwaal het. Ons wil baie graag uit ons situasie ontsnap, maar ons kan nie. Is daar iemand met 'n fyn ingestelde oor wat ons flou geblær kan hoor? Ja, daar is. Sy naam is Jesus, die goeie herder. Soos 'n aardse herder 'n verlore skaap tederlik optel, so tel Jesus ook verdwaalde sondaars met sy tederlike arms van verlossing op. Alhoewel Kores nie deel van God se Ou-testamentiese volk was nie, stel hy Jesus die komende Messias op 'n baie unieke wyse voor. Jesaja 45 vers 1 noem hom 'n gesalfde, net soos Jesus ook 'n gesalfde genoem word. In een van die mooiste messiaanse profesieë in die boek Daniël word Jesus die gesalfde genoem. Na sy kruisdood het hy met sy eie bloed die allerheiligste binne gegaan waar hy tans vir ons by die Vader intree. Daniël 9 vers 26. En na die 62 sewetalle sal 'n gesalfde, verwysing na Jesus, uitgeroei word, maar sonder iets vir hom. Dit is vir my altyd 'n belewenis om Nasaret te besoek waar Jesus in een van die dorp se grotte groot geword het. Wanneer ek die ou sinagoge besoek,
denk ek gereeld aan die fantastische preek wat Jesus een Sabbat hier gepreek het. Lukas 4 vers 18. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en herstel van gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Het jou skandes jou soos die antieke Israeliete verarm en na een ver land van ballingskap en skande geneem? Ek het goeie nuus. Ons hemelse koris kan jou daar gaan uithaal en jou met eer en hemelse rykdom oorlaai. Ek nooi uit om hom groter beheer in u lewe te gee, sodat u groter geluk en sinvolheid kan ervaar. Dieselfde onsigbare hand wat die geskiedenis rig, is in beheer van die toekoms. Vertrou hom met die hele hart, hy sal u nie teleerstel nie. Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, dankie dat u beloof het om ons uit hierdie wêreld vol ellende en pyn te kom red. Mag ons binnenkort saam met Jesus in die land van ewige vreugde wees. Help ons om op u uitnodiging te reageer. In Jesus' naam. Amen.